Kom ons soek die aangesig van die Here. Ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde geskape het en getrou bly tot in ewigheid. Geliefde gemeente, genade vir u en vrede van God ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here met Psalm 65. Dit is ook die Psalm wat in die prediking aan die orde sal kom. Ons sing van Psalm 65, die eerste drie verse, sonder dat ek dit lees, en daarna bely ons saam ons geloof. Psalm 65, vers 1, 2 en 3. Doen saam met die kerk van alle tye en alle lande weer vanoggend belydenis van ons geloof in die enige ware God. Ons doen dit in die woorde van die 12 artikels. Ek glo in God, die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is. Hy het die angste van die hel ondergaan, hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom
om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergeving van sondes, aan die opstanding van die lichaam en 'n ewige lewe. Ons gaan nou luister na die wet van die Here en daarna antwoord ons daarop met die skuldbelydenis van Psalm 38, nadat ons voor die spieël van die wet gestaan het en opnuut weer ons elende, die grootheid van ons sonde besef. Psalm 38, ons sing daar van die eerste en die agste verse. Straf toch nie in ongenade my misdade, Heer, verdra my met geduld, wil toch nie in toorn ontsteek nie, en u wreek nie op my sonde en sonde skuld. 1 en 8, Psalm 38, en daarna bid ons saam. Toe het God al hierdie woorde uitgespreek en gesê, Ek is die Here, jou God, wat jou uit Egypte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek Die Heere, jou God, is een jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Heere, jou God, nie uitelik gebruik nie, Want die Heere sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg, of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling, wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Heere die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie.
ons ewige God en trouwe hemelse Vader, ons aanbid U in hierdie ochend, in al U almag en in U majesteit en in U heerlijkheid. U het weer hierdie wonderlijke rustdag in ons leven beskik. Ons kon met vreugde opkom na U huis, waar U ons versadig met die seënstrome, wat U laat stroom uit U paleis. Ons mag in die heerlijke gemeenskap met U verkeer, so nabij as wat het in hierdie lewe kan wees, waar U U gemeente ontmoet en waar U tot ons spreek deur U woord, ons seën as ons begin met die eredienst en wanneer ons uitgaan terug na ons huise en ons werk. Ons mag van ons kant ons geloof in U bely. Ons mag ons lofsange uitjubel tot eer van U naam. Ons mag tot U kom in die gebed met ons aanbidding en ons lofprysing, met al ons dankbaarheid vir soveel seëninge, ook met belydenis van ons skuld en ons ongeregtigheid. Ons verdien nie om in U teenwoordigheid te mag wees nie. Maar U sien ons aan, nie soos ons is nie, met al die skandvlekke van die sonde, met ons lewe wat soos 'n besoedelde kleed is. U sien ons aan in die bloed van Jesus Christus. En ons mag ook vandag weer die wonderlike evangelie hoor, dat U uit genade alleen, sonder enige verdienste van ons kant, aan ons die volkome versoening van al ons sondes gegee het. Laat ons so in die diepste dankbaarheid en afhanklikheid, maar ook in die diepste sonde besef voor U lewe. Want al het U al ons sondes weggedelg, al wil U aan ons sondes nie meer dink nie, is dit deel van ons enigste troos in lewe en in sterwe, om steeds elke dag ons skuld voor U te bely, ons kleinheid en ons nietigheid, dat alleen die bloed van Jesus Christus ons reinig. Ons bid vir ons hele gemeente, vir elke lidmaat. U ken elkeen se besondere omstandighede. Ons bid vir almal wat siek is, almal wat behandeling ontvang, wat aansterk na operasies. Soveel van ons lidmate wat treur oor dierbares wat heen gegaan het. Ons bid vir hulle wat aan die siekbed gekluister is in die versorgingseenhede. Ons bid vir hulle wat worstel met eensaamheid, met die gebrokenheid van hulle sondes.
het soveel sorge en kommer, ook in hierdie tyd, waar ook baie van ons dierbares elke dag blootgestel is aan die virus wat woed. Ons dank u opnuut vir die lidmate van ons gemeente wat siek was, maar wat kon herstel. So groot is u genade. Seën u woord, oral waar het op hierdie dag uitgaan, in soveel lande en tale van die wereld. Wees met u kinders wat vervolg word ter wille van hulle geloof. Seën ons nou in hierdie eredienst, tot eer van u naam en tot versterking van ons geloof, alleen om Christus ontwil. Amen. Ons sing van Psalm 84, Psalm 84, die derde en die vierde verse. Welsalig is die mense kind wat al sy sterkte in u mag vind en op mag gaan na Sion's hoogte. Wanneer hulle haas van dors verkwyn, dan is die Heer self hul fontein, waar dorsland smag van somerdroogte. Ook sal 'n reën hul daar oordek, wat hul tot nuwe lewe wek. Vers 3 en 4, Psalm 84. Lees nou saam, broers en susters, uit die boek van die Psalms, Psalm 65. Vir die musiekleier, 'n Psalm van David, 'n lied. Aan u kom 'n lofsang toe, o God in Sion, en aan u moet die gelofte betaal word. O hoorder van die gebed, tot u moet alle vlees kom. Ongeregtige dinge het die oorhand oor my gehad, maar u versoen ons oortredinge. Welgelukzalig is hy wat u uitkies en laat naderkom, dat hy kan woon in u voorhoewe. Ons wil versadig word met die goeie van u huis, die heiligheid
van u paleis. Vreselijke dingen antwoord u ons in gerechtigheid, o God van ons heil. Vertrouwen van al die eindes van die aarde en van die verste zie je, waar die bergen grondvest door uw kracht, wat omgord is met macht, waar die gebruis van die zee stil maakt, die gebruis van alle golven en die rumoer van die volken, zodat die bewoners van die eindes vrees voor uw tekens. U laat die uitgangen van die morgen en die aand jubel. U het die land bezoek en oorvloed gegee. U verrijkt het grootliks. Die stroom van God is vol water. U berei hulle koring, ja, so berei u die land. U maakt sy voeren nat, sy kluite gelijk. Die reenbuie maak u dit week. U seën sy uitspruitsel. U kroon die jaar van u goedheid en u voetsporen drup van vettigheid. Die weivelde van die woestijn drup, die heuwels gort hulle self met gejuig. Die weivelde is bekleed met troppe klein vee en die dale is bedekt met koring. Hulle juig, ook sing hulle. In die verband van die hele psalm focus ons vooral in die prediking op vers 5. Welgelukzalig, dat betekent gelukkig in die oortreffende trap. Welgelukzalig is hij wat u uitkies en laat naderkom, dat hij kan woon in uw voorhoven. Ons wil versadig word met die goeie van uw huis, die heiligheid van uw paleis. En dan vers 8, wat die gebruis van die see stil maak, die gebruis van alle golven en die rumoer van die volken. En dan die eerste deel van vers 10, u het die land bezoek, en oorvloed gegee, u verrijkt dit grootliks. Psalm 65, broers en zusters, is een van die mooiste lofpsalms in die hele Bijbel. Als u mooi geluister het, zou u gehoor het, die dichter jubel van begin tot einde, sy vreugde uit. En die eerste aanleiding van sy lofsang is die Here se seën en die Here se goedheid in die natuur. Hierdie lied was dan ook blijkbaar bedoel as 'n danklied om gesing te word wanneer die volk in die tempel vergader om die Here te loof vir die uitkomst wat reën gebring het na 'n groot droogte. Dit is gesing aan die begin van die seisoen, met al die blye verwachting van kos op die lande en in die veld, van 'n somer gelaai met vol oeste en huppelende vee. Trek alles samen die woorden van vers 10 wat ons gelees het. U het die land bezoek en oorvloed gegee. U het die land bezoek. Dit is die eerste daad van Godse neerbuigende liefde. En hoe mag ons nie ook daarvan getuig nie, broer en zuster? Hoe mag ons nie daar oor jubel op hierdie prachtige zondag nie? Hier in ons dorp en omgeving, en op baie plekke in ons land, het die eerste somerreëns in die afgelopen tijd geval,
op sommige plekken baie oorvloedig, en breek die somer deur al hoe meer in lovergroen en blommepracht. En die natuur tintel dit van jong leven. Al die tekens is daar, al die beloftes van een mooi somer wat voor ons lee, van kos vir mens en dier. En dit kom alles uit die voorraadskure van God, wat voor ons en voor hierdie wereld en sy groot genade nog so goed is. Sien ons dit ook nog raak, broer en sister? Godse seën in die natuur. En is dit nie aangrypend en opmerkelijk nie? Terwijl die coronavirus woedt en die volkere wereld in oproer is en soveel bose magte aan die werk is, gaan die seisoene gewoon hulle gang. Dit is hy wat elke druppel reën gee. Dit is hy wat die grond vrugbaar maak. Dit is hy wat elke saaikie laat ontkiem. En hy doen dit in oorvloed. As hy met sy wolke waans verbygaan, dan drup sy spore van vettigheid. Maar die digter van Psalm 65 juig nie net oor Godse goedheid en seën in die natuur nie. Dit is wel die eerste aanleiding vir sy lied. Maar as hy aan Godse goedheid en sorg in die skepping dink, in die natuur, dan laat het hom ook jubel oor al die ander dinge wat hy van God mag bely en ervaar. En so juig hy ook oor Godse almag en sy regering van die wereld. Ons lees dit vooral in vers 8. Dit is die Heere wat die gebruis van die see stil maak, die gebruis van hulle golwe en die rumoer van die volke. Die rumoer van die volke. Hoe duidelik hoor en sien ons dit nie ook op hierdie Sondag nie, broer en sister. Terwyl ons hier in wonderlike rus en vrede mag saamwees in die huis van die Here, is daar bloedvergieting en geweld en oorlog op soveel plekke in die wêreld, ook op soveel plekke in Afrika. Hoe kook en storm en gis dit nie in die wêreld nie? In die Bybel word die stryd en die woeling tussen volke so dikwels vergelyk met die see. Dit is net so moeilik om die nasies te regeer as om die see self te beheer. Die volkere wêreld is net so rusteloos, net so onstuimig, net so onvoorspelbaar, net so verraderlik en rasend soos die see. Dit is net die Here
Dit is net die Here wat die kookpot van die wereld beheer en kan beheer. En al kan ons dit net met die geloofsoog sien, en al lyk die werkelijkheid so dikwels anders, moet ons dit altyd weer weet en bely. Soos hy alleen vir die see sy grens gestel het en die storms tot bedaring bring, sonder sy weerhoudende krag sou die haat en die jaloesie, die vyandskap en die wraak en vergelding tussen volke reeds lankal tot die totale uitwissing en vernietiging van hierdie wêreld gelei het. Dit is God alleen wat hierdie wêreld met al sy rumoer van die volke nog laat voortbestaan. En hy doen dit ter wille van sy kerk. Want dit is die grootste en die eindelike rede vir die digterse vreugde en lof. Hy juig oor skuldvergifnis, oor Godse seënstrome, waarmee hy sy volk hier in sy huis versadig. Hy jubel oor God wat versoening bewerk het vir die sondes van sy volk. Daarmee begin die psalm. Aan u kom een lofsang toe, o God in Sion, en aan u moet die gelofte betaal word. En dan jubel hy dit uit in vers 5, welgelukzalig is hy, wat u uitkies en laat naderkom, dat hy kan woon in u voorhoewe. Ons wil versadig word, versadig word met die goeie van u huis, die heiligheid van u paleis. Vir die gelowige Israeliet was die seëninge en die ryk van die natuur, die oorvloedige reën na 'n tyd van somerdroogte, ook die bewys dat die Here hom weer oor sy volk ontferm het, dat hy weer genade betoon, dat hy sy tuchtigende hand weer van hulle weggeneem het. Die droogte en ander natuurrampe is die gevolg van die sonde. En soos hy alleen die reën kan gee en die lewe en die groei, so kan hy alleen versoening bewerk, dat hy die land besoek het, is 'n daad van neerbuigende liefde, maar dat hy sy volk besoek het, dit is die grootste daad van liefde en genade en ontferming. In die Hebreëus staan die U met klem voorop. U alleen
en niemand anders nie. Versoening is God se werk. En hy gee dit net so oorvloedig, ja, selfs nog meer oorvloedig, as sy seën in die natuur. Die digter jubel in vers 5, dat God hom laat nader kom, sodat hy kan woon in sy voorhoewe en versadig word met die goeie van sy huis. In die Ou Testament kon die volk maar net sporadies by die tempel kom. Daar was nie sprake dat hulle daar kon woon nie. En so gaan die perspektief in hierdie psalm oop. Eers na die tempel wat David nog nie geken het nie. En dan verder vanuit die Ou Testament na die tyd van volkome vervulling, van herskepping, van die tyd van Christus. Ja, ook in die Ou Testament, broer en suster, dit moet vir ons baie duidelik wees, kon die versoening met Godse volk alleen plaasvind, deur die versoeningswerk van Jesus Christus. Al die offers, die hele tempeldiens, het heen gewys na sy volmaakte en volkome offer. Maar uiteindelik het hy self gekom in die volheid van die tyd. En het hy die volkome versoening kom bewerk. Hy het deur sy gees by ons kom woon. Toe hy op die aarde was, het hy die see en die wind gebied en die storms het bedaar. So bring hy rus en troos in verskeurde en verslae harte, ook as ons worstel met die raaisels van die lewe. So mag ons elke Sondag hier in sy huis saamkom, versadig word. Is dit vir u nog elke Sondag soos die heerlikste reënbui na 'n tyd van intense hitte en droogte, elke Sondag onder die seënstrome van sy woord? Hy het die oorsaak van al die haat en geweld, die sonde weggeneem. Hy het die dood oorwin en sy troon bestyg. Hy regeer oor die siedende volkere see. Hy hou ons persoonlike lewe, die natuur en die hele skepping in sy hand. So laat hy daar buite die somer deurbreek. Laat hy die seisoene voortgaan, hou hy die hemelliggame in hulle bane, totdat hy kom op die wolke van die hemel, om finaal en volkome sy herskeppingswerk te voltooi. Dink daaraan, broer en suster. Dit is hulle,
Dit is hulle wat God in Christus ken. Wat ook sy openbaring in die natuur anders sien en anders hoor as die ongelowige. So wou hy ons vanoggend weer hier versadig in sy huis. So seën hy ons daar buite. En as ons hier uitstap vanoggend en met ons geloofsoog kyk na die wolke en die reën, die gras en die blomme, die huppelende vee, dan weet ons soveel te meer, soveel te meer sorg hy vir sy kinders in sy liefde en in sy genade. Ons lewe mag 'n lied wees van die grootste vreugde tot lof van hom alleen. Amen. Kom ons sing nou saam van Psalm 65. Ons sing daar van die 5de en die 6de verse. U demp die bruising van die bare in donker storme weer. Die woeling van die volke skare lê u met een woord neer. U almag ken geen paal of perke, geen grens het u gesag. Die verste volk vrees vir u werke as tekens van u mag. Vers 5 en 6, Psalm 65. Gaan nou oor tot die bevestiging van broeder Lappies Labuschagne as ouderling. Ek vraag dat hy na vore kom, formulier aanhoor en ook daarop antwoord.
Ons het dit goed gedink, broers en susters, dat broer Lappies wijk B7 sal bedien as ouderling. Dit is die wijk waar broeder Frans de Tooi gedien het, maar hy het alreeds voor die inperking ontslag en losmaking ontvang. So dit is een wijk wat nou al een geruime tyd sonder ouderling is. Ons het dit goed gedink dat ons broer Lappies daar bevestig. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, u weet hoe ons nou verskillende male die naam afgekondig het van ons medebroeder, wat as ouderling van hierdie gemeente gekies is, ten einde te verneem of iemand iets het waarom hy nie in sy ambt bevestig mag word nie. Aangezien niemand echter enige wettige bezwaar teen hom voorgelê het nie, sal ons hom nou in die naam van die Here in sy ambt bevestig. Vir die doel moet u broeder wat bevestig word en ook alle aanwezig is, eers uit die woord van God een kort uiteensetting van die instelling en ambtswerk van die ouderlinge aanhoor. Een ouderling is iemand wat die diens van regering in die gemeente van Christus beoefen. Ouderlinge of opsieners het deurgaans in die apostoliese kerk die gemeente met die woord geregeer en verzorg volgens die gaves wat die Heilige Gees gegee het. Ons glo dat Christus mense tot besondere dienste in sy kerk roep, om die gelowiges vir hulle dienswerk toe te rus, tot opbouwing van die lichaam van Christus. Daarom rus Christus hulle ook toe met die gaves wat hulle nodig het. As ouderling, geliefde broeder, word u geroep om die gemeente te regeer en te verzorg. Hierdie diens word nie net aan een of twee toevertrou nie, maar aan al die ouderlinge saam, wat onder leiding van en saam met die bedienaars van die woord, die kerkraad vorm. Om hierdie diens behoorlik te kan uitoefen, is dit nodig dat die ouderlinge die woord van God deeglik onderzoek en hulle in die rykdom van die evangelie verdiep. Die opdrag as ouderling is dus die volgende: u moet toesien dat alles in die kerk behoorlik volgens goeie orde plaasvind, dat die woord en sakramente gereeld en suiwer bedien word, en dat die sakramente heilig gehou word. U moet daarop let dat die bedienaars van die woord, die ouderlinge en die diakens, getrou en deeglik hulle goddelike opdragte uitvoer, en u moet die bedienaars van die woord met goeie raad bystaan. U moet sorgvuldig let op die leer en lewe van elke lidmaat en alle christene met raad en troos ondersteun. Teen die lidmate wat hulle nie bekeer nie en in hulle sondes voortlewe, moet met die kerklike vermaning en tug opgetree word. En die wat berou het, moet weer in die gemeenskap van die kerk ontvang word. U moet vooral oor die leer en wandel van bedienaars van die woord toesig hou, sodat alles tot opbouwing van die kerk mag strek en geen vreemde leer voorgedra word nie. U moet ook die afvalliges en heidene tot bekering en geloof in Jesus Christus roep, want so vergader sy Christus sy kerk. U het gehoor wat u opdrag is. Ons vra u nou om op die volgende vraag te antwoord. Is u in u hart daarvan oortuig dat u wettig deur die gemeente van God en daarom deur God self tot hierdie heilige diens geroep is? Glo u dat die Heilige Skrif die woord van God is, en dat het die volmaakte leer van die saligheid bevat, en verwerp u alle leringe wat daarmee in stryd is? Beloof u om u aan die goddelike opdrag getrou en met ywer ooreenkomstig hierdie leer uit te voer en volgens hierdie leer te lewe? Beloof u om u aan die kerklike vermaninge en tug te onderwerp,
as u miskien in leer of lewe afwyk? Broeder Lappies, wat is hier op die antwoord? Mag die alvermoeiende God en Vaders u sy genade skenk om in hierdie diens getrou en vrugbaar werkzaam te wees. Wees dan, broeder Oudering, ijverig in die regering van die gemeente. Wees soos 'n wachter oor die huis van God. Vermaan en vertroos elkeen na sy behoefte. Gee daarop acht dat die leer suiwer gehou word en dat die gemeente vroom lewe. Wees getrou in die diens en wees 'n goeie voorganger vir die hele gemeente. So sal u vir uself 'n eervolle plek in die gemeente verwerf en groot vrymoedigheid in die geloof in Christus en na hierdie lewe in die vreugde van die Here ingaan. En u geliefde gemeente, ontvang hierdie man as dienaar van God. Stel u self gewillig onder die toesig van die ouderlinge en hulle regering, want hulle waak oor u lewe en sal eendag daarvan rekenskap moet gee. Dink aan die ouderlinge in u gebede. Maar omdat ons dit uit onsself nie kan doen nie, laat ons die almagtige God aanroep. Ons Vader, ons dank u dat u hierdie broeder deur u Gees gelei het om die roeping op te volg. Ons bid u gee aan hom steeds meer die gawes wat hy nodig het om sy diens te kan verrig. Skenk aan hom wysheid, skranderheid, onderskeidingsvermoë en liefde. Verleen hom die genade om getrou in die diens te volhard en nie deur teleurstelling, moeite, verdriet of vervolging van die wêreld te verslap nie. Seën, Here, die gemeente waaroor u hom gestel het. Maak elkeen gewillig om hom aan die vermaninge van die ouderlinge te onderwerp, omdat ons hulle eer terwille van hulle roeping. Laat so u heilige naam geëer word en die ryk van u Seun Christus kom. Verhoor ons, o Vader, deur u geliefde Seun. Amen. Baie dankie, Lappies. Lappies, Lappies. Ons kom net na die tyd in die saal by mekaar gesit. Broers en susters, kom ons sing ten slotte, ook as 'n seënbede aan die adres van ons broer wat bevestig is, Psalm 134, die vierde vers, Laat Heer u seën op hom daal, u guns uit Sion hom bestraal, u wat beveel en dit geskied, wil Heer u seën oor hom gebied. Psalm 134, die vierde vers. Sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.